So goeienaand sê. Goeienaand. Gaan dit? Gaat goed met jou? Pragtig, man. Wat vanaand kan u gewoon net vir my kortlik vir my net aan die kykers sê wie u is en ja, wat het die dood vir u gedoen het al. Goeienaand. Ek is Jacqueline Baggers. Ek is van Villiersdorp. En die Don het vir my my 50ste verjaardag gedoen. Het was vir my eintlik 'n verrassing geweest. Ek was uit my natheid toe ek nou die geleentheid sien wat vir my aangebied word. Ek was baie tevrede met dit wat sy vir my gedoen het. My en my gesin. Dit was so oorweldig geweest. Dit was so agteraf gedoen. So skelm, sy en my man en die kinders. Maar dit was uitstekend. Dit was 'n uitstekende geleentheid. Pragtig. En vanaand is ons nou hier by die grand opening. En wat kan u vir die kykers sê? Wat het u ervaar vanaand? It's a wow. Het is oorweldigend. Het is soos hulle gesê het, het is net geloof in jou verhouding wat jy met die Here bou. Wat jou kan bring tot waar sy vandag gekom het. En ek is saam met haar bly, saam met haar familie. Mooi. Pragtig. En dit wat sy nog vorentoe gaan bereik. Maar God saam met haar wees. Pragtig. Baie Vorentoe. pragtig. Baie dankie, Jacqueline, ons waardeer dit, né? Baie- Kan u gewoon net uself net so kortliks voorstel vir die kykers sê wie u is? Goeienaand. My naam is Rosanne. Ek is Don se vriendin. Ek het haar ouers ontmoet en ons het 'n pad gestap waarvan ek vir haar baie deur die gebede en ons het so 'n band ontwikkel. Ontwikkel, ja. Maar met alles kan ons vanaand die Here dankie sê vir crazy faith. Ek dink vanaand as dit nie vir die Here is, die Spreuke sê so sê die Here, Here. En ons kan niks sonder die Here doen nie. Is als te vergeefs. En ek dink vanaand dat as die meetsnoere het vir haar lieflike plekke geval. Haar erfenis is mooi. En as ons dink en hoor die storie, dan sê die woord van die Here, die Here rig die geringstes uit die stof uit op. Daar's niks onmoontlik nie. Ek dink aan Job, toe Job goed begin het, maar hy het alles verloor, maar hy was 'n Godvreesende man en so sien ek vanaand vir Don, Godvreesend en sy is 'n sterk Hebreëse vrou. Niks kan haar onderkry nie en my bemoediging vanaand vir haar is dat sy moet afeindig soos Job, dat haar hart altyd goed is en dat sy altyd moet bid vir een en elkeen, want ons een en elkeen het 'n special gift in ons en ons gift sal vir ons roem maak en mag sy nooit vergeet van die goedheid van die Here nie, want God's grace is sufficient for us en daar's niks wat ons kan skei van sy liefde af nie. Geloof sy die naam van die Here vanaand en ek is bly saam met haar, want die woord sê wees bly saam met die wat bly is. En gehoorsaamheid is meer as offerande. Offerande, ja. Mag die Pragtig Here gesê. vir haar seën en mag sy in oorvloed hê en dat haar bakskottel nooit sal leegloop nie en mag haar hand altyd oop wees en haar hart oorloop van dankbaarheid met baie liefde en seënwense vir haar. Baie, Dankie. baie mooi. So goeie naand sê kykers. Ons is vanaand weer hier met 'n gas wat vanaand by die grand opening is. So ek gaan net vir u vra om u net kortliks voor te stel aan die kykers wie u is. Ja. Oké. Goeienaand, kykers. Ek is Jolene Warren. Ek werk in Villiersdorp. Ek doen elke jaar die plaaswerkerkompetisie vir die EGVV. En dis waar ek vir Don al 'n paar keer gebruik het. Die eerste keer wat ek vir Don ontmoet het, was met my ma se troue. Sy het die decor kom doen. En na dit was ek so impressed geweest dat ek al vir die laaste 3 jaar gebruik vir om die plaaswerkerkompetisie te doen. Sy het 1 jaar ons het kos gemaak. Ander kere het ons iemand anders gebruik. Maar definitief een van my top, wat noemen mensen? Aanbevelings. Aanbevelings, ja, definitief. As iemand vir my vra, ek koop iemand vir dit of vir dat, as ek, hier is Don se nommer, bel vir haar. Sy reël alles, Sal nie spyt kos, wees nie. decor, alles. Alles. En die sal nooit spyt wees nie, ja. Pragtig. Is daar net 'n kort wish wat u vir Auntie Don net so vir die kykers kan sê, net 'n kort wish? My wens vir Dawn is dat sy altyd sal nederig bly en harde werk wat sy ingee, dit straal definitief uit na ander mense toe. Ek is baie trots op haar en ek glo dat Crazy Faith en Dawn's Decor en Catering sal net van krag tot krag gaan en mag jy 'n geseënde besigheid hê. Ons is baie trots op jou en baie lief vir jou en dankie vir al jou harde werk. Pragtig, baie dankie. So goeienaand, kykers. Vanaand is ons weer eens hier by 'n gas. Ek gaan net vir u vra om net kortliks vir u voor te stel wie u is. My naam is Netlie Biukus, ook 'n aangenome kind van Auntie Dawn. En ja, wat kan ek sê van alles van vanaand? Ja. So ons is vanaand by die grand opening. So, kan u vir my net sê wat het u ervaar vanaand? Wat het u hier toe ja gesit het? Wat het deur u se kop gegaan? Regtig waar, net die hand van die Here. Alles wat vanaand hier gebeur het, net die hand van die Here. Dit het baie, baie werk gekos. Baie bloed, sweet en trane. Maar wat ek kan sê, is alles net te danke aan die Here. Pragtig gesê. En kan u net vir die kykers sê, hoekom u sê hulle moet gebruik maak van Auntie Dawn vir 50s, vir troues, vir parties, enige events wat daar kan wees? Wat sal u vir die kykers sê, hoekom hulle gebruik maak van Auntie Dawn? Baie behulpsaam. En sy verbaas vir jou met alles. Sy sal dink het sal 'n klein dingetjie wees, as sy haar kom, is dit iets heel iets anders. So ek sal haar definitief aanraai vir enige funksie. Pragtig gesê. Baie dankie, Netlie, waardeer dit. Met plesier. Goeienaand, kykers. Vanaand is ons weer eens hier by die gas, 'n pastoor. Kan u gou net vir u vinnig net voorstel wie u is aan die kykers? Goeienaand, kykers, ek is pastoor Kelvin Jacobs, pastor by Elisa Ministries in Villiersdorp. En ek is 'n inboorling en ek woon in Villiersdorp. Pragtig gesê. Kan pastor net vir ons sê wat u ervaar het vanaand by die grand opening? Wat u ervaar het toe u daar gesit het? Wat het u ervaar of toe u gebid het? Wat het u ervaar vanaand by die grand opening van Crazy Faith? Dit was absoluut was 'n wonderlike atmosfeer. Met die inkoms van toe ons inkom, binne die deure inkom. Die plek het absoluut 'n goeie atmosfeer. Warm, jy weet, jy voel tuis en so. En dit is 'n goeie plek. Ek glo vir ons mense in Villiersdorp self, onze omgewing, gaan dit die plek wees waar ons mense kan hulle funksies kom hou, jy weet. Is 'n goeie plek en ek bedoel die eienaar van die onthaal. Goed, is great. Jy weet, gasvry, warm, lieflike onthaal, jy weet. Die atmosfeer in hierdie plek, ek gaan dit ook so noem. Nie omdat dit gaan oor omdat ek 'n pastoor is nie, maar vir die feit is dat die Here was betrokke. Betrokke, ja. Jy weet, vandag toe ons hier kom, met die ingang, met alles wat plaasgevind Plaasgevind het het, en met die hele seëngebed en alles. God was teenwoordig. Nie net vandag nie, alreeds. Alreeds, ja, hy was in die alreeds hele daar, ja. proses. So ek is baie excited vir wat hierdie plek gaan bied vir ons gemeenskap in Villiersdorp en vir ons skole, jy weet, vir al ons verskillende fasiliteite, ja. Fasiliteite en so voort. Yes. Pragtig gesê. En u sal definitief vir die kykers sê, hulle sal nie spyt wees as hulle gebruik maak van Auntie Dawn nie. Nee, Wat u definitief. al nog gesien het. Nee, definitief. Dawn Catering, kom julle, kom. Ek dink Dawn Catering het al reeds 'n pad uitgestap. Daar is soveel wat sy kan bied en mense ken haar. So as jy iemand vreemd is, iemand nie, almal ken vir Dawn en wat sy bied, haar kwaliteit. Spreek van self. Yes, Baie great. dankie, Pastor, waardeer dit, Baie né? dankie. Baie dankie, geseënd man. Dankie. Ja, sê. Yes. Goeienaand, kykers. Vanaand is ons hier weer eens met 'n gas. Maar die gas was deel van die beplanning en hy was deel van die hy was een van die werkers gewees wat hier gewerk het. Maar ek wil gewoon net eens om vir kortliks vir die kykers net voorstel wie jy is. So gewoon net kortliks vir die kykers. Ja, saam met saam, ek is Jordan, Don se kleinseun. Yes, en ja. Ja, sê. Sê gou vir my, John, toe jy nou hier gewerk het, hoe was dit vir jou? Wat het jy ervaar? Hoe was dit vir jou gewees? Wat het jy Daar was moeilike tye gewees. Maar nee, Hulle het deurgedruk. Yes, uit toch een mooi, ja. Dit was En jy kan trots wees vanaand hoe die plek lyk, want jy was deel van die setup. Net so. Verstaan, so ja. Is daar enige wishes wat jy van die Don kan sê net om vir haar toe te wens? Enige wishes? Hy is, Net om te hy sê. was, ja, presies. Alles tot al die beste staat. Yes, Ali. Ja, alles wat goed is, alle sukses. Spreek jy uit op haar. Baie dankie, John man. Ons waardeer dit, né? Net. So vir jou Nancy kykers, vanaand is ons weer eens hier met 'n gas. So wat ek wil doen, ek moet net vir u vinnig voorstel vir die kykers sê wie is en waar u vandaan kom. Oké, ek is Dirk Fortuin, Don se jongste broer. Ja. Is maar al. Okay, sê al vir my, wat het u ervaar vanaand om te sien dat u suster nou die grand opening het van haar eie venue? Wat het u ervaar? Ek weet het was 'n bietjie emotional geweest. Kan net u net vir die kykers net so bietjie, net so baie gevoel net so deel met hulle wat u ervaar het? Ja, dit is 'n rollercoaster. Baie emotional. Maar ook baie goeie oomblik. Trots, proud. Vir die moment wat sy bekom het. Deursettingsvermoë. Maak mens baie trots so. As jy baie om te sê nie, is net jy kan net sê jy is baie trots en dankie vir die Here vir die genade oor haar lewe wat sy bereik het op hierdie stadium. Pragtig gesê. As jy net vir haar wish wil gee, net so hier oor die kykers vir hulle te sê wat sal dit wees? Wat 'n wish sal u vir Al wat ons kan sê is hou aan wat jy doen. En God het jou guns op jou pad. Pragtig. Baie dankie, Dirk. Net so.